Wij staan open en iedereen. Baie welkom bij de Bitter Einders Mannenochtend, hier waar die mannen bij elkaar kan komen en wie een man kan wees. Bert, is jy recht vir die ochend? 100%. Kom ons doen het. Asai, dankie. Goeiemorgen allemaal wat gekom het. Dit is een massieve voorrecht vir die Bitter Einders jeugdbeweging om hier te hee. Ek wil begin hier te sê, dankie vir allemaal wat hulle 100 rande betaal het. Die Bitter Einders gaan nou vir hulle BMW X5 koop. Julle allemaal kan maar kom eet en dan kan ons vandag. Thanks. Ja, dankie. Ek begin altijd gewoon die jeugdtakke. Begin ek op een goeie manier. En ek weet my pa sal my verskoon daarvoor. Ek sê altijd, is lekker om een jeugdbeweging te begin, want oorals waar jy deur Suid-Afrika toer, ontmoet die ouwe boeties en sissies wat jy nie van geweet het nie. So dis die lekker ding van die jeugdbeweging as jy Hofmeyr is. Nee, dankie vir elkeen wat gekom het, het bykie meer uitgedra as ons gedink het gaan. Dis ons een voorreg om julle allemaal hier te hee, dankie die tyd uitgesit het om die Bitter Einders eerste mannenoggend by te woon. Ons gaan ook een damesoggend hierna doen, nie vandag hier, so paar week hierna. Het is lekker om te sien dat mannen weer nog kan saamtrek, daar nog respect is tussen die mannen, daar is nog die man wees tussen mekaar. En dit is ook om ons twee wonderlijke sprekers hier het vandag. Een van hulle is Justin Burr, van die Bitter Einders, een van die stichterslede. En daarna ook natuurlijk ook Steve Hofmeyr, om die mannenoggend aan te vat en voor te gaan mee. Dankie vir allemaal, Justin Burr, jy word opgeroep. Morgen, dankie dat julle allemaal gekom het. Van julle wat al by ons takstichtings was, weet, ek kom op en die heel eerste ding wat ek sê is, wie is gatvol? So nou nie daai vandag doen nie. So, ek wil net een bykie van een memory teruggaan en memories en in my verlede. Dit gaan ons net bykie verduidelik is, hoekom ons hier is en hoekom ek hier so is en hoekom die Bitter Einders en so aan ons stig is. Op 9 jaar oud het my ma my in die kinderhuis gesit vir een goeie rede om my weg te hou van my pa af, want ek dink hy sou my dood gemaak het. So is ek dier die kinderhuis, hoërskool is ek, het Monnas my ingevat in Kreeusdorp, ek is in die koshuis, daar groot geword, na school, soos ons allemaal maar wou, groot rugby gespeel het. December 98 is ek in een motorfietsongeluk, rugby is verby. Voor ek my oë uitvee, bly ek in Kreeusdorp, en ek is bezig met onheilse dinge, en ek is in die onderwereld, en ek is bezig met manne wat allerhande die verkeerde dinge doen, donker gate en goed waar ons gekruip het, die security, die bouncers, smokkel, allerhande dinge, en ek ken al die stories. En ek is op 30 jaar is ek getrouwd, en 4 maande later toe begin my skeisaak, en dit vat my 7 maande, en die skeisaak is verby, en ek maak een besluit dat ek is nie een lafaard nie, ek gaan nie my eie leven neem nie, maar as ek Sirië toe gaan, is die kans dat ek daar vanaf terugkom, levendig, baie baie klein. Verkoop alles, daar is hy, Sirië toe, is een PMC, nou gaan ons gaan beklei. Nou is ek in een land waar ek beklei vir mense wat nie my mense is nie, vir een kultuur wat nie my kultuur is nie, vir een geloof wat nie my geloof is nie, maar ons nou beklei ons. En my sersant is 2 meter van my af weg, is hy geskiet. Ons is in Damascus, ons is bezig met een knock and drop, wat ons intel en goed wil uitkry, en ek loop in die middel van die straat en ek is oop, baalwijd oop, daar is nie een boom, een bos, nie een klip na by my nie. En my stafsersant wat letterlik achter die muur uitgeloop kom, word net daar doodgeskiet. Ek kom terug Suid-Afrika toe en paar jaar later trek ek Pretoria toe, ek bly in Moroletta Park. Vir 3 dae sit ek in Moroletta Park. Kniekos nie, daar is nie water nie, dit is nie omdat Eskom so kabels gesteel het of load shedding nie, dis letterlik, ek het nie een cent op my naam om een stikkie brood te koop, letterlik nie een stikkie brood nie. Die dinsdag aan sit ek daar in die Tannikom, hier in Moroletta bou hulle 2 huise op een groot erf, en die Tannikom klop aan my kombuisvenster, sy sê, asseblief, seun, kom help my met die hek. Gaan uit, maak vir die hek oop, sy sê, nee, kom saam met my kerk toe.
Ons gaan vir die land bid. Eerste woorde wat uit my mond uitkom, ek sê, Tannie, jy kan bid totdat Jesus terugkom. Hier is nie hoop vir hierdie land nie. Ek gaan nie my tyd mors nie. Dis iemand wat letterlik geglo het. Ek sê duiwels regterhand. Van kind af het my pa dit vir my gesê, daai saaitjie geplant en daai saaitjie het gegroei in 'n moerse boom in. En ek het geglo, ek sê duiwels regterhand. As jy vir my gesê het jy's 'n Christen, het ek vir jou gesê as daar 'n God is, laat hy my nou hier waar staan dood neerslaan. Dan staan ek so, dis hoe arrogant ek was. En ek gaan daai oggend, ag, gaan aan saam met die tannie kerk toe. En en as die rede hoekom ek saam gaan, en sy sê vir my, nee man, was baie ooms en tannies, hulle bring lekker koekies en taart en koffie en tee, en ek dink, ek het 3 dae laas iets geëet, klink vir my soos 'n deal, ek sê daai tannies se jaar is vol binne. Hier gaan ons môre Letta kerk toe. Kom by die kerk aan, praat, daar's 'n oomie wat vir my sê, hoorie, staan jy vroeg op in die oggend? Ek sê, ja, baie vroeg. Ook ek het nergens hier om te gaan nie, behalwe dat ek vroeg opstaan. Hy sê vir my, woensdaagoggend is daar manneoggend by hierdie kerk. Ek sê nee, dan is reg, ek sal kom. Is al weer koek en tee en tertjies. Hy sê ja, sy dink so. Ek sê ja, is reg. 4:00 daai oggend, woensdagoggend 4:00, ruk iemand my so. Ek spring op, ek dink daar's iemand in my huis. So daar deur die huis, ek kyk, daar's niemand nie. Toe besef ek, ek is wakker gemaak. So 5:00 se kant loop ek van die huis af, loop ek Moraletta kerk toe, stap by Moraletta kerk en soos die Here my ken, stuur hy vir my so 'n man na my toe, Leon Ludik. Ek dink hy ou was deel van die Titanic se movie, want hy loop so met sy arms so oop na my toe. En dog, Here, waarom toe nou? Nou, ek hou nie daarvan om aan gevat te word, jy moet nie my vat, jy moet aan my raak nie. So normaalweg sal ek jou wegstop en sê, o, en met die hand geloop. Nee, ek weet nie wat ek doen nie. Hierdie man gryp my. My knie raak lam. Ek sak in mekaar. Daai man hou my reg op. Daai man hou 'n ander man wat nie meer kan nie, wat nie meer kan staan nie, hou hy reg op. Stap daar uit, kom by die huis. Sê die Here vir my, nou is jy waar ek jou wil hê. Nou is jy daar waar ek jou wil hê. Ek het jou gelos. Ek het jou gelos toe jy my getart het. Ek het jou gelos toe jy my gevloek het. Ek het jou gelos met jou arrogansie. Ek het jou gelos toe jy vir mense gesê het jy is die duiwels regterhand. Ek het jou gelos. Ek het jou beskerm in Sirië. Want nou is die tyd. Die is nou die tyd. En hy sê vir my, nou gaan jy doen wat ek vir jou sê. Paar jaar later ontmoet ek vir Devin. Die optog laas jaar Julie, die eerste plaas optog van die Unie gebou af of van die Voortrekker monument na die Unie geboue toe, en daar sekere 30 mense wat hierdie optog bymekaar gaan sit. Eerste meeting, tweede meeting. Die tweede meeting is die Dinsdag, die optog is die Saterdagoggend. Daai Woensdagoggend onttrek daai ouens. Metrou het gesê hulle gaan ons toesluit. Hulle gaan sake teen ons oopmaak as enige een van ons daar opdaag om hierdie optog te lei, sluit ons toe. Ek besluit toe Samoer met dit. Ek gaan. Daag hy oggend daarop. Oom Harry, oom was daar, ons het die optog gedoen, ons het gelei. Die Here se hand was heel dag so op my. Die hele dag. So Peer wat hierso sit, het so rukkie terug op Facebook, toe sit hy 'n post. As jy verlede bel, moenie optel nie. Jy het niks van mekaar gesê nie. Maar my verlede het my gebring en my gemaak wie ek nou is, sodat God my kan gebruik. En hy het vir my gesê, die tyd is nou. Die tyd is nou vir ons manne om mekaar op te hou wanneer ons voel ons kan nie meer nie. Om mekaar vas te hou wanneer ons voel ons wil in mekaar sak. Die tyd is nou vir ons om manne te word. Weer manne te word, om my posisie op te neem, terug te neem. Die tyd is nou om weer die man te word
in jou huis, by jou werk, in jou besigheid, in die gemeenskap daar buite. Dis tyd dat ons daai posisie van die man weer terugvat. Maak het ons beter, maak het ons engele, maak het ons hoogheilig glad nie. Ek is nog steeds kaksoekerig, ek is nog steeds bekleierig. Ek weet nie of julle die video's gesien het op Facebook en so aan. Julle manne sal weet van Dani Milan, waar ek gaan letterlik gaan kaksoek het met die EFF. Waar ek letterlik met die polisie beklei het. Hoekom die bitter einders? Hoekom die drie van ons? Devin het die gawe, Devin het die persoonlikheid, the voice of reason. As het nie vir Devin was nie, het hulle my seker al 4-5 keer toegesluit. Maar Devin weet om met die polisie te praat, Devin weet om met die mense te praat, Devin weet om met die media te praat. François, 21 jaar oud, hy sal dink, wat weet hy, hy is 'n jong laaitie. Hier is een man met ook een verlede, met ook een geschiedenis, so jonk as wat hy is. Het hy groot geword in alles wat ons hier buiten sien. Quota, BE, al die dinge. Hy het groot geword daarin. Baie van ons het nie, is op ons afgeforceer na 94. Hierdie man het daarin groot geword. Maar ek weet, maak nie saak of die polisie of die EFF is wat voor my staan. En ek is besig om kap te soos met hulle nie. Weet ek, as ek links kyk, staan François net daar. Okay. So hoekom 'n manneoggend? Dis tyd. Dis nou die tyd. Die besluite wat ons neem, wat ons toekoms vorm, dis die besluite wat ons hier vandag neem en vorentoe neem, wat ons toekoms gaan vorm in hierdie land. Ons het reg om hier te wees. Dis tyd dat ons weer manne word. Ons vat daai posisie terug. Ons sal weer die manne word, onder mekaar, mekaar opbou, mekaar vasthou, mekaar lief hê. Ons sal weer die manne word, hierso, by ons huise, in ons gemeenskap. Ons sal weer die manne word vir ons kultuur, vir ons volk en vir ons geloof. Tyd is nou. Ek wil vir julle allemaal sê baie dankie. Dit was vir my eer en voorreg om julle allemaal, om hier te wees saam met julle. En ek sê vir julle dankie. Dankie manne. Ek wil gaan vra, terwyl ek nou hier so sit, dink ek aan iets vreemd. Wie van die manne hier so 'n plan B in die lewe? Het enige iemand 'n plan B? Een D, een E, een F en een G. Raak ontslaaf van die plan B in jou huis, in jou besigheid, in dit wat jy wil bereik in die lewe. Want as jy plan B begin fokus, gaan jy al die energie van jou plan A aftrek. Jou plan A is die rede hoekom jy dit wou gedoen het in die begin. Jou plan A is die een wat jou gaan deurtrek in die lewe. Dis die eerste keer in my lewe wat ek hierdie doen, wat ek my eie pa moet oproep na verhoogte. Hy doen het gewoonlik met my. So daar is my groot eer om daar hier te hê vir ons eerste manoggend. Pa is 'n pilaar van baie mans, baie families, wat daar doen vir die mense. Wat daar nie hoe daar dinge benader, die manier hoe daar vennootskap met allemaal aanbou. En ek dink ons allemaal hier voel dit as mans. Jy sien net mans wat hier sit, hier is 'n familie wat hier so sit, is broers wat hier op die tafel sit. Ons is lief vir mekaar, en daar is 'n groot eer om daar die vannacht te hê. She's there, she's there. Dankie, Justin, wat voor my gepraat het. Met jou energie smeer af van hierdie beweging, ek weet het. Dit is die energie wat ons nie vind in jou energie, is die energie wat ons nie vind in die oordadige diplomatieke bewegings wat ons het vir Afrikaners, Suid-Afrikaners en boere nie. Julle sal terugkyk na hierdie jaar vir die volgende 50 jaar en aanhoudend sê ons het die energie verloor van 2021. Kom ons gaan terug na hoekom ons begin het. Moet nie onderskat wat hier gebeur nie. Hier is 'n gek land.
Hier gebeur gek goed is die heel tyd. Ek staan precies op die plek waar ek gestaan het toe daar 'n sluipmoord vir die eerste keer op my lewe beplan is, net hier, om die waarheid te sê op die vloer, net hier onder op die tafel hierso. Ons staan hier basis 14 uur en 38 jaar nadat die Kerkstraat bom afgegaan het. Daar is niks goed om daarvan te onthou nie, behalwe die feit dat die bom 15 minute voor die tyd afgegaan het en die twee bomplanters saamgevat het. Dis dalk 'n seën. Ek het al te veel politieke praatjies gedoen en mense kan aangaan vir altyd en ek gaan so 'n bietjie raak aan 'n paar goeders, maar ek het gewonder of dit okay is met jou as ek by 'n manneoggend staan as 'n pa en nie noodwendig as 'n ou wat in politiek is en kunstenaar en 110 ander goeders wat ek al genoem is nie. Ek het 'n paar notas neergeskryf wat ek dink jy mee identifiseer. Ek gaan eintlik lees, ek gaan vinniger deur dit kom en ek gaan nie probeer afwyk van hierdie af nie. Ek wil die kwessies van ons tyd baie kortliks behandel en dit is eintlik 'n sonde om te oorvereenvoudig oor hierdie kwessies. Die vrae gaan terug elke eeu en elke eeu is daar eintlik maar ekstra antwoorde of ander antwoorde. Wat ek daarmee sê is ek het hierdie vrae aan my pa gevra en Devin vra hierdie vrae aan my elke dag en hy is besig om homself voorberei vir die kinders wat hy gaan hê en die vrae wat hulle aan hom gaan vra. Dit sal gebeur. Die antwoorde sal nie altyd dieselfde wees nie. En lank na jy dink jy het geantwoord, steek dit weer sy kop uit. Ek en Devin het hierdie vrae al bespreek. Vrae soos, wie is ons? Wie is ons leiers? Wie is die vyand? Wie praat regte Afrikaans? Wie is regte Afrikaners? Waaroor moet ons skaam wees? Is kultuur heilig? Waarheen gaan ons nou? En waar staan ons nou? Ons begin met die laaste een. Waar staan ons nou? Ons staan tussen sotte. Dis waar ons nou staan. En as hulle wen, sal die idee, 'n definisie van 'n manne ontbyt nie kan bestaan nie. Want jy mag identifiseer soos jy wil. Mag jy identifiseer soos jy wil? Ja. As jy vanoggend voel jy identifiseer as 'n ou wat klaar die eindstof gekry het of as 'n ou wat 'n pink olifant is, het jy die reg. Maar jy as die stert sal nie die hond rondswaai nie. Jy sal as 'n buitestander nie ons waardes bepaal nie. Dit is waarvoor ons vra. Waar staan ons nou? Ons staan tussen super selfgeregtigde millennials, die semi-ongeletterde narcistiese selfie geobsesseerde emosionele broers, hashtagging, instagrammatic, snapchatting, lay chunkende, sleg ingeligte, politiek korrekte, geslagsverwarde, twerking, groepkliffende, chunkbali, huilkamerbewoners, in hulle gruwe egokamers, gefinansier deur 'n ma en pa. Ons het hulle in oorvloed, en ons het hulle in oorvloed presies op die verkeerde blerrie tyd. Die era van wokeness, wakker wees, ja, op sigself 'n baie goeie idee. Maar as die era van diep verontwaardiging van bedorwe brokkies, ismis, persoonlike soewereiniteit, SJW, sneeuvlokkies, die Kumbaya, Simon Jay, we are one, voetwassers, 'n boendehof van kanselleerders. Dis waar ons staan. Dis waar ons is. Dis oorlog teen almal. Maar hulle gaan verloor. Hulle staan rond en frons. En hulle sal val solank hulle realiteit ignoreer wat nie hier gebeur nie. Solank hulle ondankbaar is wat nie hier gebeur nie. Solank hulle konteks as 'n vloekwoord sien wat nie hier sal gebeur nie. Solank hulle ideale 'n blommetjies raam om het en solank hulle patriotisme as 'n front vir rasisme beskou. Solank hulle geloof demoniseer en stigmatiseer want God laat nie met hom speel nie. Solank sal hulle frots en wanneer hulle val sal daar geen sympatie van my af wees nie. Om die waarheid te sê, die klank wat hulle maak as hulle val is in my ore viole. Die resep om deur te kom is om jouself te ken, om jou ware noord te ken en om jouself te aanvaar. Dit is moeilik genoeg om een persoon te wees. Hoekom sou jy twee wil wees of meer? Is jy skizofrenies? Bly die een. Jy weet wat vir jou verwag word. Ons gaan na vraag 2 toe. Jy wil sou sê, wie is ons leiers, pa? Wie is ons leiers? Die laaste ding wat 'n leier is, is self aangestel. Dit moet gesê word. Die eerste kenmerk van 'n leier is dat hy wil dien, nie noodwendig wil lei nie. Dit sal kom. 'N leier het 'n visie of liewer uit 'n bestemming, 'n beter bestemming as die status quo. Hy laat mense wegkyk van die status quo na 'n plek toe waar toe ons kan gaan. En een van die redes hoekom ek self
huiwer in leiers posities. Is nie die afwezigheid van leiers nie. Ons het honderde organisaties en elkeen het 'n leier. En ek ken hulle allemaal en hulle is goed. My probleem is, daar is nie bestemmings nie. Daar is nie bestemmings waarin hierdie leiers ons kan lei nie. Hierdie voorbokke. 'N leier het 'n lang game. Daarvoor benodig jy geestelike stamina. Geestelike stamina. Maak 'n merkie. As jy na 20 teleurstellings, 20 teleurstellende opkomste, 20 teleurstellende reaksies, 20 negatieve artikels, 20 beledigings, 20 houwe in die maag, 20 boycotte, 20 stampe en stote, deur mense 20 keer meer as jy nog bly staan, is jy 'n bitter einder en dalk precies die leier waarvoor ek wag. As jy meer as 1 uur mors op boere binne bekgevegte, konflik wat op 'n braai opgelos moes word, mors jy jou en jou volkse tyd. Jy kan nie heel dag die rugstekers oor jou skouers dophou nie. Terwyl die vyand voor jou, die ware vyand, lekker kry en wegkom met moord. Ek verklaar daarom myself, ten spyt verskille en dispute, ten spyt 'n klomp Judasse in ons midde, en ek weet wie hulle is, verklaar ek myself 'n vriend van alle boere organisaties. Ook die wat agter my rug woeker, ongelukkig ook die wat met die eerste geleentheid my in die rug sal steek. Ek gee hulle allemaal meer voordeel van twyfel as enige ander groepe in die wêreld, omdat ons gemeenskaplike waardes en kollektiewe konsensus alles anders oorskadu. Ons deel waardes, en as ons waardes deel, is ek jou vriend. Ek gee nie om wat ras, volk of taalgroep of gender voor my staan nie. Kan ons net waardes deel. Dit is moeiliker as wie dink. Waardes is belangriker as belange. Waardes is stroom op van belange. En omdat die kans dat hulle die kans, hierdie groep wat ek van praat, met sy vyande en sy skete, omdat die kans dat hulle my met 'n geroeste panga gaan aanval voor 12 uur, redelik skraal is. Vraag 3. Wat is regte Afrikaans, pa? Wat sou regte Afrikaans wees? Nie Afrikaans, ek praat nou van die taal, die medium. Wel ja, daar is basiese goeders. Jy moet kan spel, ek bel hom gereeld en sê jy spel verkeerd. Maar ek spel verkeerd. Weet byvoorbeeld dat wanneer en vanavond 2 N'e het, dat agressie 2 G's het, en dat burgemeester net 2 R'e het en nie 3 nie. Maak moeite met jou taal, maar onthou, dis vir my belangriker om 'n taalbul te wees as 'n taalpuritein. Universiteite is vrot van taalpuriteine, puriste. Maar niemand veg vir die oorlewing van die taal nie. 'N purist op universiteit van Stellenbosch vertel jou dat goeie môre een woord is. Maar hulle sê nie vir jou vir wie jy dit gaan sê as daar nie meer Afrikaanse mense is om te groet op Stellenbosch nie. Vir wie gaan jy sê goeie môre as 'n klomp mense vreemd nie jou kyk? Ons oorlewing is belangriker as ons P's en T's op hierdie stadium. Ek het 'n keer op Twitter geskryf dat ons daardie week disproportionele plaasmoordsyfers gehad het. Maar ek het die tweede R in die woord disproportioneel uitgelaat. Baie mense doen dit, want jy hoor hom nie. Vir weke daarna was die debat oor die spelling en hoe regte spelling vir daardie woorde bewyse is vir jou Afrikanerskap en dat jy nie 'n taalbol kan wees as jy nie kan spel nie. Maar wat is nie opgelos in die week wat ons gereed kabel het oor die tweede R in disproportioneel nie? Plaasmoorde! Hulle het my aandag afgevat. Ek het beklei vir daai R wat ek uitgelaat het. Die plaasmoorde het aangegaan, want hulle het my aandag afgetrek. Is jy aandag afleibaar, my seun? Dis 'n goeie vraag wat ek terug kan vra. Die plaasmoorde is nie opgelos of verlig nie. Wat 'n mors van tyd. So, Afrikaner, seun, boer Afrikaner, boer wat jy jou wil noem, prioritiseer reg. Bitterinders, julle floreer op energie. Ons put by julle energie, ons gaan julle swaar maak. Daar is 'n land wat wag dat julle dinge doen. Jy gaan die energie genereer, ander mense gaan dit put. Prioritiseer reg, moet die tyd mors neem. Bygesê, ons ou balle, dis nou ek, verwag minder eng definisies van dinge wat die jonger generasie bemoei. Vind byvoorbeeld jou erfenis op onwaarskynlike plekke ook. Moenie onderskat hoe ver terug beskawings 'n voertuig vir jou erfenis geword het nie. Moenie jy 24/7 steeds skep daaraan nie. Dam, dop, brandas, wyn, braai, papkaai en soos honderde ander gewoontes wat ons vanselfsprekend aanvaar, ook eintlik erfenis.
Dis nie net hulle rei nie, dis allemaal vanaf Gutenberg se drukpers in 1444 of 1440 tot jou pa se Averrekse braai gewoond is. Dis erfenis. Vind jou Afrikaner helde op onwaarskynlike plekke. Dis nie net Jan van Riebeeck, Paul Creer en Koos Dalery nie. Daar was ander Koos, daar was Koos Blighlin, Koos Du Plessis, Koos van der Merwe. Daar was Gey Koster en Eldebou, Annelietling Pool, Boerneef, Tannie Stini, Adoon Sille en Louis die Laveld. Lief, dit is 'n erfenis. Maak nie saak hoe jy kyk daarna nie. Gaan vind dit. Julle het nuus in hierdie tyd wat ontdek moet word. Ek wil graag by die vierde vraag kom. Is jy links of regs? Pa. Dis 'n harde vraag. Dit is nie 'n vraag wat jy altyd direk vra nie. Dis dinge wat jy vanselfsprekend aanvaar. My antwoord gewoonlik is dit hang af wat ons bespreek. As ons geloof bespreek, vind ek my welwillendheid effens linkserig. As 'n kunstenaar het ek soveel klassieke liberalisme nodig as moontlik. Ek het vryspraak nodig en daai basiese goeders. Maar as ons erfenis bespreek of politiek, is ek regs. As ek kultuur bespreek, is ek ver regs. Vind uit vir jouself hoekom konservatiewe denke goed is vir lewensvatbare vooruitgang en weet behoudendheid is vandag meer progressief as liberalisme. Dit is hoekom ek regs is. Nie die dinge wat jy gedink het nie. Ek is progressief. Ek wil hê ons moet aangaan en floreer en 'n beter lewe moet vir ons bestaan. Ek gaan 'n beweging kies wat my vinniger daag gaan kry en toe ek jonk was het ek gedink dis linksheid. Linksheid stag neer. Hulle lyk pateties. Ek is regs. Konservatiewe denke, behoudendheid, want ek vind dit is besig om te beweeg. Hoekom? Want dit sluit in. Hierdie progressief van hier af na hier toe is wat hulle vir jou gesê het dit is, maar dis nie wat dit is nie. Progressief is transformeer. Sluit in. Transformeer. Sluit in. Transformeer. Sluit in. Wie is die ou wat kom met die meeste volume? Die regse of die linkse? Wat spring? Met die klein persoonlike soewereiniteit wat hy saam sleep die hele tyd, wat elke dag verander. So ek het 'n filosofiese rede hoekom ek regs is. Behalwe vir my gevoelens en my liefde en my passie, kan ek dit verdedig. En daai is my verdediging. Omdat links is in 2021 geboue erfenis en waar is afbrand, verkrag en verwoes, omdat hulle nie dankbaar is nie. En dit bestaan nie in hulle woordeskat nie. Hulle het niks om in die plek van dit wat hulle verwoes te bied nie. Niks. Ek sê jou, konservatisme is meer progressief as liberalisme, omdat net een van die twee bereid is om in hierdie tye eerder polities versigtig te wil wees. Ideologiese waaksaamheid. In Engels sê hulle die definisie van konservatisme is nie wat jy gedink het nie. Is caution. Versigtigheid. Sê vir my, ons lewe nie in 'n tyd wat dit belangrik is nie. Die verskil tussen Afrikaners en boere is 'n feit, soos 'n koei. Maar die verskil is so nietig teenoor die verskil tussen jou en Dali en Polvo dat jy net sowel kan aanbeweeg na die volgende item op die notule. Ek en Dali deel geen waardes nie. Ek het ongelukkige paar vyande onder Afrikaners met wie ek daardie waardes deel. Dit gaan 'n braai of twee kos. Ek werk lekker tussen mense in Engels, Afrikaans, Sotho, Zulu, Xhosa wat my waardes deel. Maar ek werk nog lekkerder met mense wat my waardes deel en die eerste vers van die stem ken. Afrikaner boere, en meer so boere met 'n hoofletter, is die groep in wie se geselskap jy en jou erfenis die langste sal oorleef. Dis ook die groep met die laagste waarskynlikheid om 'n panga uit te ruk en jou te onthoof voor middagete. Praktiese oorwegings tel en daar's baie wat jy kan doen met jou kop en jou lyf. Vraag 5. Gaan oor om pragmaties te wees. Wees pragmaties, my seun, wees prakties. Ek het altyd gesê, ek ken al die groot idees, maar as ek hulle nie aan my ma kan verduidelik nie, dan tel hulle nie. As ek nie my ma kan bel en vir sê wat beteken anti-disestablishmentarianism nie, hoekom bestaan nie donderse woord in elk geval? Wie probeer slim wees? Voorbeeld 2. Die een boer stap in by 'n restaurant, hy weier om deur nie blankes of in Engels bedien te word, hy kry nie sy sin nie, hy breek 'n bord, vloek en storm uit. Hy klim in sy Toyota, jaag huis toe, gaan op Twitter en beswader die restaurant. My punt is, hy het deur dit alles nog nie geëet nie. Hy het skoon vergeet om te eet.
Hy word gedagvaar vir vandalisme en haatspraak. Hy mors petrol wat 'n swart joggie vir hom ingegooi het. Brandstof onderhewig aan BEE en sy Japaneese motor en sy belasting finansier die ANC se rasbeleid. Hy is nie eers moreel konsekwent nie en hy is honger. Die slim boer bestel sy berry steak in Engels en kry dit verby. Hoe baie minder tyd gemors. Ek dink die game moet gespeel word. Hy spaar sy stamina vir regte gevegte. En nie 'n swaksinnige gekibbel nie. Dis noem dit loopholes. Speel die loopholes, wees slim. Besielkundig het een keer vir 'n groep pasiënte gevra, dink asseblief aan die mense wat jy haat. Oef, en die mense het begin lyste neerskryf. En hy het die lyste gevat en alles weggegooi en vir hulle gevra, why do you let them get to you? Why do you allow for them to get to you? Goeie vraag. Dis die einde van die terapie. Nommer 6. Ek het 'n kort antwoord op, maar pa is ons nie verdraagsame Christene nie. Ons is. Maar 'n groot maar. Afrikaner Christenskap is nie 'n lisensie vir ander om oor ons te loop nie. Christus self het nie oneindige geduld gehad met smokkelaars in die tempel nie. En Piet van Wyklou sê, opstand is net so noodsaaklik in 'n volk as getrouheid. Dis nie eens gevaarlik dat 'n rebellion misluk nie. Wat gevaarlik is, is dat 'n hele gesag sonder protes verbygaan. Dankie toch vir die bitterreiners. Ons staan appel by 'n punt waar daar al 'n dekade verbygaan waar daar nie eintlik baie protes is nie. Dit kan by julle lese word. Opstand is 'n roeping. Moet dit ernstig opvat nie, Justin. Jy het 'n klaar hand, jy het 'n geneigtheid. Maar jy is reg, opstand is 'n roeping. Jy het klaar vir ons verduidelik. Gepraat van Christenskap. My kultuur is duursaam, maar is nie heilig nie. My God is heilig. Jy kan dalk verander jou kultuur, of bylas of wegneem, maar dit is iets wat jy nie met God kan doen nie. En daai stabiliteit het ek nodig, 'n ding wat nie soos dag en nag verander nie. Ek klou aan God vir daardie rede. Punt 7, kom ons kyk gaan na die tips 5 genaamd Afrikaner definisies. Ag, het ek al geval vir die, maar ok, verduidelik jy nou vir ons wat is Afrikaner. Jy man af, gaan ons op Twitter en ons beklei vir 48 uur non-stop. Moenie vasval in definisies nie, jy skuld nie mense antwoorde omdat hulle die vraag gevra het nie. Dis 'n strik vraag. Maar wat is 'n Afrikaner nie? Is een vraag. Flip Huys het 'n maklike antwoord. Hy het gesê Afrikaners is almal wat so voel. Ek moet sê dis nogal 'n goeie antwoord. Afrikaners is ook daai minderheid wat die minste verseker is van die oorlewing van sy taal, sy geskiedenis, sy erfenis, sy skole en sy bates in Suid-Afrika. Hy of sy is ook slagoffers van rasgebaseerde swart ekonomiese bemagtiging of quotas. Ja, ons stamvaders was miskien vryburgers of dalk voortrekkers, net soos jy wil, maar ons is meer produkte van geskiedenis of as slagoffers van die hede. Oorwegend is Afrikaners en boere-Afrikaners hy wat nie 'n Eskimo is nie. So jy moet nie vir my sê dit bestaan nie. Hulle hou daarvan om vir jou te sê Afrikaners bestaan nie of boere bestaan nie. Maar jy kan dan vir my sê dis nie 'n Eskimo of 'n Chinees nie. So dit moet 'n definisie hê. 'n Vinniger antwoord op wie is Afrikaners wat ek al gesien het werk is, sê jy is vir my wie is Suid-Afrikaners. Dan sien jy hoe Suid-Afrikaners bloot geografies is, soos mossies en bosluise. Afrikaners is daarom ook enige iemand wat die konteks van sy pioniersgeskiedenis wil begryp. Nie begryp nie, wil begryp. Hulle wat 'n hoed dra, was Dan Rood se definisie vir Afrikaners. Kyk, Afrikaners is ook hulle wat goed reis. Ons is immigrante, ons is in transito, ons is vlugteling, ons is voortrekkers, vrybouders, Afrikaner, boer, kleinletter, boer, hoofletter, voortrekker, Pieter Tief, Bloeter Tief, Bloetervier, gelofte, Afrikaans, God, onse Vader wat in die hemel is, Kaffer-oorlog, Kaki, Son, Stof, Anglo-Boere-oorlog, Zimbabwe, Verskroeide Ader, Bittereinders, Rebellie, Zijn, Braaivleis, Rugby, 3, vir 5, Natte, Sappe, Osawa, Brandwacht, Duitsland, Bloedertwis, Apartheid, Omgevingsleer, Erfenis, Verzet, Communisme, Republiek, Kreer, verkleinwoordjies, Wingerd, Hops, Vrede van Vereniging, Goud, Arbeid, Eibers, Breiten, Armblankes, Grond, 31 Mei, Soutie, Ami, Achter Elke Man, Museum, Bibliotheek, Sidi, Sidi, Esme en Jan, Springbok Radio, Boetman, Mimi, Min, Gey Korsblik, Haas Das, Delerij, Gert, Sonja en Karika. Die Afrikaner is dan laastens ook 'n taalverraad. Hoeveel monumente dink jy het die Amerikaners en die Britte saam vir Engels gebou? Zero. Hoeveel monumente het die Zulus vir Zulu gebou en die Japaneese vir Japanees? Nul!
Ons het meer dan 35. Die laatste ouwe wat het getel het, het 52 getel. Ek praat nou net van monumenten. My taal is my verkenner, hy is my culturele krijgsman, hy is my brigadier van bravade teen oormagte. Ons soek nie Afrikaans as 'n dwangtaal nie, daar is verby, dis 'n vrytaal, dis 'n keusetaal, daarom werf ons nie mense van Afrikaans nie, maar ons doen dinge in ons taal sodat dit vir my kultuur en opkomende generaties aanlokkeliker sal wees. Ons verseer nie die jeug om Afrikaans te praat nie, ons doen dinge in Afrikaans sodat hulle dit self sal wil praat. Dit is die werk van die jeug. Afrikaans is 'n helse prestasie. Dis die een inheemse taal wat die meeste letterkundiges opgelewer het op die kontinent. Dis die grootste Afrika inheemse biblioteek. Dis verstommende agente van tradities wat maar vreemd was op hierdie kontinent, soos opvoeding en onderrig en geletterdheid. Moenie jou taal onderskat nie. My laaste punt, en ek is klaar. Ek is nie prekerig nie. Ek is nie voorskriftelik nie. Ek glo vas, 'n leier praat nie 'n volk toe nie. 'N leier praat uit 'n volk uit. So. Afrikaners het die grond besit ten duurste en hulle het die soewereiniteit bekom. Hulle grond, hulle veroverings, hulle oorloë, hulle oorwinnings, hulle begraafplase, hulle reëls, hulle belasting, hulle prestasies, hulle opvoeding, hulle gesondheid, hulle geletterdheidskoers, hulle werkloosheidsyfer, hulle lewensverwagting, hulle sterftesyfer, hulle moordsyfer, hulle verkragsyfer. Nee wat? Daar is sommer baie om trots te wees. Gaan vat nou al die goeders en vergelyk het met vandag. Daar is baie om op trots te wees in ons verlede. As jy vat dat daar intussen 3000 boere vermoor is, sê dat 94 meer dan 60.000 blankes nasionaal om die lewe gebind is. As jy fout vind met jou verlede, betaal dan. Gee dan in. Ek doen nie. As jy jou verlede in konteks verdedig, vervlou jy hulle eise op jou. Hoekom het ek die Kerkstraat bom genoem? Want dit vervlou hulle eise op my vandag. Gaan hulle dit noem? Nee, want dit vervlou hulle eise op my vandag. Hulle moet gesien word as 'n terroriste organisasie, of ten minste 'n organisasie met skete en feilbaarheid, soos enige ander organisasie. Lig jou ken, staan trots, eien jou verlede, met sy skete, maar met sy ongekende en ongeëwenaarde prestasies. Ek verstaan hier, die gesprek het 'n lewe van sy eie met oneindige brandstof. Jy, jongman, bitter einder, kan nie vir altyd vasval in die verlede nie. Jou volk wag dat jy met hierdie kennis en hierdie balans iets gaan kerf, soos uithout, 'n beeld wat mooi gaan lyk in die vensters van ons volk as ander mense verbyloop, soos ons die toekoms ingaan. Julle is die beeldhouers en ons gee vir julle die hout aan. Ek vra julle net dit. Verstom ons. My wens is dat daar vir julle insig sal wees, sukses, loyaliteit en dat julle vele EFF se gatte sal skop. Dankie vir die uitnodiging. Dankie. Daar is dit. Ek het vir die eerste keer in my lewe afgekom wat het beteken om taai te wees as 'n man. Weet jy, nou, maar taai is in baie dinge, in geloof en besigheid en in die huis, as iemand jou op die klip gooi en die bloei en die voel het nie as jy taai. Ek het afgekom toe ek omtrent 11 jaar oud was, toe ons seet toe was in Pennington in die jaar. Lek onder in my kamer en die elektriese drade raak mekaar die alarm skree. Net ek my kop oplig, word my deur amper afgeskop deur my pa. En ek gooi 'n pan op my bed en sê daar, kom, let's go. Ek sê, wat? Die pan daar is omtrent so lang as ek. Hy sê, kom. Ek sê, want is nie, die draak afgegaan. Jy is miskien nou eens in die tuin, persoonal. Ek sê, wow, oké. Okay. Na dit het ek altyd gewonder, is daar nog jong mense wat taai is? Jy weet, en dit is nie erg deel van die program nie, maar ek wil hom graag die geleentheid gee. Op sien ek al een, wie die oudie gesien wat Bobby op die polisiebakkie staan. Hy staan so en hy kyk so vir die boere. So met so oude, met die bakkie, die polisiebakkie die onderste boe, hy is half van die brand geslaan. Dis vir ons waarvan hy merk, net hier so. Hy is die jongste bitter einder in die stigterslede. Sy ook met baie hart, baie liefde vir sy mense en ongelooflik intelligent. Hy wil hom gou vinnig die kans gee om iets te sê. Ek weet nie deel van die program nie, maar ek voel ons 'n goeie plek. Toe ons in Springs was met die bitter einder, so daar het vier mense voor ons gesit. En by sy derde woord sê hy, heer, my bek is droog. Sê ek van Marie Dijn, vraag sy, hoe die al van die voor 50 mense praat, as die bek droog word vir 4 mense.
so ek kyk of dit nou gaan gebeur. Ons sal kom. Ja, nee, ek gaan nooit daai in los nie. Gaan nog 40 jaar hoor. So ek gaan ook my vra my storie vertel. Ek is nou 22 jaar oud. So 4 jaar terug toe dog ek 3 jaar terug toe dog ek nee, wag. Ek wil nou weer mag toe gaan. Ek het groot geword met die stories om die kampvuur in Duitswes van ons van my stiefpa wat op die grens beklei het en ek het altyd verlang na daai trots, daai eer wat hy gevoel het, daai die feit dat hy kon deel wees van iets groter, dat hy kon sy rol ingeneem het as 'n man in die volk. Daai goeders het ek altyd na verlang en die broederskap wat hulle ervaar het. En ek dog toe nee, wag, kom ek gaan kyk wat aan van daar in die Weermag en ek dink toe eers maar die Weermag is nou redelik geklerig en dink ek net maar die beste plek is nou maar dalk die lugmag en ek gaan toe toe aan dou toe daar bo in Limpopo ry 9 ure. Kom daar, daar's een Gripen wat kan vlieg, hy vlieg net een keer. Daar's niks petrol nie. Die plek is so vuil, die vuil moet lê buite, die mure is nie geverf nie, die tent flappe hang om en ons sou vir een dag daar gewees het. Ons op die ouend vir 4 dae daar. Slaap op sulke matrasse op die vloer. Eet dieselfde polisterien bakkie wat nie gewas word met seep nie vir 4 dae. En dan besef ek nee. Ek grip in hierdie moet werk. Maar wat ek daar besef het is so belangrik. Dat ek kan nie meer trots wees op die nuwe Suid-Afrika nie. Ek kan nie. Daar's niks van my wat ek kan sê ek so bly dat ek kan deel wees hierdie. Daar's niks wat my hoendervleis gee wat dalk in die Kalahari of in die Bosveld. Maar ons niks van hierdie land wat my hoendervleis gee nie. Niks waarvoor ek so sterf in hierdie land nie. En hoe tragies is dit nie? Hoe tragies is dit nie dat ons dit moet oorgee aan ons kinders? Dat hulle ook 'n doellose volk, 'n doellose land bedien. En dis daai ding wat my gedryf het om te sê dat hoorie, daar's ietsie wat ons moet restoreer. En ons as manne, ons stryd is nie meer op die grens nie. Ons stryd is na elke liewe dag om hierdie trots weer te restoreer. En dit gaan nie noodwendig weer soos ek nou sê op die grens nie. Dit gaan wees om organisasies soos hierdie te skep wat iets doen wat groter is as onsself. Iets wat waar ons iets kan skep wat iets bedoel. Waar ons onsself kan gee vir iets groter as onsself. En ons as manne moet hierdie plek inneem in ons volk en sê dat hoorie ons gaan nie meer toelaat dat ons nie meer mag trots wees op enigiets nie. Dat ons as manne beweer soos Justin sê lief raak vir mekaar. Ons moet onsself gee vir iets anders as net onsself. Ons het so individualisties geraak in die nuwe Suid-Afrika. Is net my besigheid, my ding. Net ek moet Nieu-Seeland toe gaan. Sy gat. Wanneer laas het ons gepraat dat ek gee myself. Ek gee my oggend 7 uur op vir my volk. Vir my kinders. Ek veg elke liewe dag vir hierdie. Sodat my kind eendag weer in 'n land in dat ons weer as ons 'n rugby speel, die stem kan sing. Dat ons weer in ons eie parlement kan bid. Afrikaans. Is hierdie goedjies wat jou hoendervleis gee as jy dit hoor, ietsie wat vir jou sê oor jy behoort aan iets sê. Want ons behoort nie hier in die nuwe Suid-Afrika nie. Dis nie ons plek nie. Dis nie ons land nie. En ek wil net vandag sê dat ons moet begin onsself gee. Ons begin opdaag by plekke. Ons moet begin sê dat hoorie, ek gaan nie meer mooi vra nie. Ek gaan nie meer asseblief vra nie. Ek gaan nie meer onderhandel as ek kom by my toekoms van my volk nie. As ek kom by my geloof, as ek kom by my kinders nie. Kyk nou dan maar aan. Kyk probeer hulle bietjie vir bietjie by ons dagvat. Dis die eerste keer wat ons so opdaag by 'n plek. En kyk hoe dit reageer hulle. Ons as mans moet begin sê ons onderhandel nie meer as dit kom by hierdie kernpunte nie. En dit is wat ons moet begin doen, ons moet leierskap neem in hierdie ding. Al is dit ons net in ons groepie. Alraai, ek is nog groot. Ja, baie dankie vir almal wat gekom het. Dit is spesiaal dankie aan Dani vir die klank. Hulle ons waardeer daar sonder jy het ons gered hier so. Ook aan Koot hulle van Boer Media, dankie vir julle wat uitgekom het. Ons waardeer dit.
Dank je ook daar, dat daar gepraat die Justin, vir die woorde, François, Abelito, vir die mensen die so by die ontbijt vir ons het. Dank je aan elke van jullie ook, wat bereid was om jullie ochtend vir ons op te offer. Dat is ook een van die grootste dingen wat die wel kan doen, is opoffer. Dat is iets wat ons, wat ons bang is om te doen. Dank je vir die jullie wat aan die bedrijders groe, en hoe jullie ons daar zo. Die bedrijders wil inkom en iets doen vir jou wat jy nie bang is om te doen, maar iets wat jy nie bereid is om nou al op te offer. Want ons verstaan daar is baie ook as man om op te offer. As het ons werke, as het ons families, as het ons kinders, as het ons goeie bakkies, wat ons nog voor rij elke dag. Ons as mans wil intree vir die mans wat nou al te bang is om daai opoffering te maak. Nie te bang is om nog nie bereid is, maar het is verstaanbaar. Kom ons vir mans in ons huise, kom ons wees lief vir ons vrouwen, ons kinders en vir mekaar, wat die belangrikste is. En kom ons trek in die wat nie. Dank jy allemaal wat hier was. Ons gaan nou ook die tuin leeg eet. Gelukkig, dus is al weg vir ons. Ek sê hier ook dank jy. En ons hulle weet as al weer een man op het is. Dank jy. Hy kyk op na die hemel, waar sy hulp van kom. Hy vraag vir nieuwe begin. Hy staan op vir 'n nuwe begin, 'n tyd wat als niet maak, met kultuur van sy eie, gegrond in sy gene, en 'n hoop vir 'n nuwe begin. Hy vraag vir 'n nuwe begin.